hier sal jy boer. Dit is jou land, dit is die klank wat jou hart doodmaak. Hou net aan glo in die Here daarboor. Dit wat jy droom sal die werklikheid word. Hier sal jy boer. Daar is droogte, daar is vloed, maar hou net goeie moed. Aan die einde van die grondpad is die uitsig al